Hartlike goeiemôre. Dit is Maandagoggend, net die 5de Januarie 2026. My naam is Danie Gerberman. Dit is opgewonde weer om saam jou te kan kuier. Dit is die eerste opname vir die jaar 2026 en ek glo en vertrou jou eerste 5 dae is al geseënd gewees in 2026. En van my en van Sonja se kant af wil ek net vir julle sê voorspoedige jaar vir julle en alles wat goed is mag julle tref, en dit wat nie goed is nie, dat julle die Here julle die krag sal gee om ook daardeur te kan kom in 2026. Amen. En vandag gaan ons bietjie gesels oor strek jou uit na wat voor lê. Ja, jy sien 2025 is verby. Daar het dinge gebeur in 2025 en ons is nie baie gelukkig daaroor nie. Ons is nie tevrede met wat gebeur het miskien in party gevalle nie, maar weet jy wat ek vir jou sê? Dit is verby. Dit is klaar agter jou, jy kan dit nie terugvat nie. Ons gebruik 'n gesegde wat sê dis ou koeie in die sloot. Jy kan nie daai ou koeie in die sloot gaan uithaal nie. Los dit daar. 2025 is verby. Dit wat gebeur het, het gebeur. Ek en jy moet ons nou uitstrek in hierdie nuwe jaar. Dit wat vir ons voorlê. En wat gaan ek en jy bepaal? Wat is jou missie vir 2026? En ek wil eintlik sê elkeen se missie moet wees dat ek wil die koninkryk van God behaal. Ek wil meer en meer van God se Heilige Gees in my hê. Ek wil meer en meer Jesus Christus uitleef. Ek wil soos hy wees. En dit is jou doel vir 2026. Daar moet nie 'n ander doel wees nie. Rykdom en goeders, dis wêreldse goeders. Moenie vir jou skatte op die wêreld bymekaar maak nie. Maak vir jou skatte in die hemel bymekaar. En dis wat ek en jy moet gaan voor. Nou ek wil 'n gedeelte met julle deel, is hierso in Filippense 3. Hy sê vers 14, hy sê maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is en ek strek my uit na wat voor is en ek jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Nou wat is hierdie doel? Wat is hierdie prys wat ek moet kry? Dit is nie hierdie prys wat jy kry as jy 'n goeie akteur was en dan hou die mense die beeldjies jou vas en dan praat hulle. Nee, hierdie prys is die ewige lewe saam met Jesus Christus, om in die koninkryk van God te wees, om in die teenwoordigheid van die Almagtige te wees. Dit is die prys wat ek en jy moet najaag. Ons is nou in hierdie wedloop. Die wenstreep is voor ons. Moenie nou moeg raak nie. Nou is dit die tyd om te volhard tot die einde toe. Die woord sê vir ons, hy wat volhard tot die einde toe, sal gered word. My boetie en sissa, ek en jy moet vashou. Hoe gaan ons dit doen? Hoor wat sê God se woord vir ons. En net soos omblaai, Filippense 4 vers 13, want ek is tot alles in staat deur Christus Jesus wat my die krag gee. Wat sê Handelinge 1 vers 8? Jy sal krag ontvang as die Heilige Gees van God oor jou kom. Glo in Jesus Christus, glo in God die Vader, glo in sy opstanding en dan sal jy gered word. En dit is waaraan ek en jy moet vashou vir 2026. Kom ons los dit wat verby is. Ja, miskien het dit 'n goeie dinge gewees. Maybe was 2025 vir jou baie goeie jaar en 2026 het sleg begin. Nietemin, kyk op. Waar is jou hulp? My hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Ons gaan nie afkyk in ons omstandighede nie. Ons kyk op, want daar is vir ons 'n prys wat vir ons wag. 'n Hoë roeping. Is jy gereed daarvoor? Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, baie, baie dankie vir hierdie dag, Here. Dankie dat U met ons is en U gee vir ons die sekerheid dat U is God, U is nog steeds in beheer en ons het nie nodig om bang te wees vir wat voor lê nie. Here, ons weet dat U is alreeds in hierdie toekoms. Here, baie dankie dat U ons nog gespaar het om 2026 in te gaan met 'n doel om die roeping en die prys te kan ontvang. Here, lei ons, seën ons, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit op hierdie maandag, gaan verkondig God se woord, gaan verkondig sy liefde aan almal. 'n Geseënde maandag. God bless.